Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Maandagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om hierdie week saam met elkeen van julle te kan begin met 'n gebed. Ek hoop julle het elkeen 'n goeie naweek gehad en julle is reg vir hierdie week wat voorlê en ook hierdie nuwe dag, geskenk uit die hand van God. Aan God alle eer, lof en heerlikheid. En my boetie en sissa, mag ek net weer eens vir julle sê dankie dat julle die tyd neem om hierdie gebed te ontvang. Ek is baie lief vir julle en dit is vir my 'n voorreg om hierdie pad saam met julle te stap. Kom ek bid vir ons. Here, baie baie dankie vir 'n nuwe dag en 'n nuwe week wat voorlê. Dankie vir alles wat U vir ons voorberei het. Dankie vir alles wat gereed is wat ons kan vat, Here, en mee werk. Ek bid, Here, vir goeie moed in dit wat voorlê vandag. Ek bid dat ons alles sal doen en aanpak met positiwiteit. Liewe Here, mag ons 'n positiewe houding hê in alles. Positiwiteit uitstraal. Liewe Here, ek bid in Jesus naam dat alles wat voorlê, ons sal vat met albei hande, die beste maak van elke oomblik en elke geleentheid en dat ons nie een oomblik sal terugstaan vir uitdagings nie. Liewe Here, ek wil ook dankie sê vir die naweek wat U in ons lewens toegevoeg het. Dankie vir elke boetie en sissa wat kon rus inkry die naweek en vir die wat gewerk het, baie dankie dat U U hand oor elke een gehou het en hulle versterk het. Here, ek bid vir elke boetie en sissa by die werk. Liewe Here, mag hulle dag gevul wees met sukses. Ek bid dat hulle wysheid en insig sal ontvang om hulle werk tot die beste van hulle vermoë te kan doen. Liewe Here, om dit so goed as moontlik te kan doen onder die hand van Jesus Christus, U wat hulle lei in die kosbare naam. Vir my boetie en sissa by die huis, Here, bid ek dat dit wat hulle hande vind om te doen, aanraak, mag dit geseënd wees. Mag hulle 'n seën wees in die kleinste dingetjies wat hulle doen. Ek bid, Here, dat hulle voorspoed sal behaal en dat hulle ook, liewe Vader, vreugde en vrede sal baat by dit wat hulle vandag gaan doen. Liewe Here, vir elkeen wat nou gaan slaap na laasnag se werk, bid ek vir goeie rus. Ek bid dat hulle sal kalmte en rustigheid beleef wanneer hulle slaap, sodat hulle verfris en versterk sal wees vir die volgende skof wat voorlê. Asseblief, Here. Vader, soos elke week, dra ek my boetie en sissa nie op wat verjaar. Liewe Here, dankie. Dankie vir nog 'n gespaarde jaar. Dankie vir nog 'n jaar en nog jare wat voorlê. Liewe Here, ek bid dat hulle dag spesiaal gemaak sal word, dat hulle dag net ekstra spesiaal sal wees. En mag die nuwe jaar wat voorlê 'n jaar vol vreugde wees, 'n jaar waar hulle deurbrake ontvang. Liewe Here, waar hulle drome waarkom in Jesus naam. Vader, vir huwelike wat hulle huweliksherdenkings vier, bid ek en ek sê vir U dankie. Dankie vir hierdie huwelike wat deur nog 'n jaar gedra is. Dankie vir die volgende jaar en die jare wat voorlê. Liewe Here, ek wil dankie sê dat hulle kan getuig van hoe U die rots is waarop hulle huwelik gebou is. Ek bid, liewe Here, dat hulle op hierdie dag wat hulle hulle huweliksherdenking vier, net weer eens sal besef, liewe Here, hoe geseënd hulle is. Want deur storms en uitdagings is hulle nog steeds by mekaar, want U is die stuur van hulle boot in Jesus naam. Ek bid, Here, vir die jaar wat voorlê, dat die liefde tussen mekaar net sal bly sterker en sterker word. Die eenheid en die respek en die omgee net sal bly groei en groei in Jesus naam. Ek bid vir U hand van goedheid, guns en seën oor hierdie huwelike in Jesus naam. Vader, ek bid, sal U asseblief my boetie en sissa beskerm deur hierdie dag. Ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. In die lieflike kosbare naam van Jesus is dit my gebed vanoggend. Dankie, Vader. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir elkeen van ons. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.